Ek staan vannacht hier voor julle allemaal as die gelukkigste man. Ek het 'n bietjie overachieve, maar ek het dit nog nooit vir haar gesê nie, so ek sê dit nou. Ek weet, ok? Jy lyk prachtig. Selfs mooier as ek myself kon indik. Jy het my voete onder my uitgeslaan. Dankie dat jy my die kans gee om te sien dat jou persoonlikheid selfs mooier as jy is. Let's go. En hoe voel jy dat jy laaste dogter trou? Ek is dankbaar. Sy het 'n baie goeie man gekry. Dit sal goed gaan met Peter. Ja, ou babietjie. Dit is my babietjie, dit is die ding. Annika de Wet, wettig getrouwd. Jy mag jou bruid soek. We got the passion, we got the love. The night is young and we will not fall. You better follow us and spread the word. We got the passion, yeah, we got the Bikkie, hoe gaan het? Het gaan lekker, ons is getuid. Jongen, chickie. We got the passion, we got the